Welkom by Op die Man Af met my Daniel de Kok. Ek wil ook vir u vra dat jy op YouTube gaan inteken onder Pitkos Op die Man Af. Al die stukkies wat ek met u praat is reeds daar en jy kan dit ook share as jy sou wou. Ek sal bly wees as jy ook daarna gaan loer. Al is dit ook op Facebook. Dis makliker om dit daar alles by mekaar te kry. Wil vanmorgen net vir u sê, ek praat vanuit 'n godsdienstige georiënteerde perspektief. Ek glo in die Here Jesus Christus, die Vader, Seun en die Heilige Gees, so, en as jy dit dalk luister, dan sal baie van die mense sê, ja, maar dit werk nie so nie, die Here het niks hiermee uit te waai nie, die Here het alles daarmee uit te waai, so, omdat ek vanuit 'n Christelike oogpunt praat. Maar ek wil nie met die Bybel doodslaan nie, want daar is ook sielkundige dinge wat 'n mens op 'n ander manier moet bekyk, maar wat ek wil vir u sê, moenie my aanvat, omdat ek 'n Christen is, en om ek uit selfbeeld uit praat spesifiek, en uit baie dinge waaroor ek praat, dat die Bybel my agtergrond is nie. So as jy nie daarvan hou nie, blaai om en beweeg aan. Jou godsdienstige opvoeding beïnvloed ook jou selfbeeld, want ons is besig om oor selfbeeld te praat, 'n positiewe en 'n negatiewe selfbeeld. As jy glad nie godsdienstig opgevoed is nie, dan sou jy sê, jy weet nie dat die Here jou sondes kan vergewe en jou lewe nuut kan maak nie. Jy weet nie dat hy deur sy Heilige Gees vir jou die krag vir 'n nuwe lewe kan gee nie. Jou ouers het nagelaat om dit vir jou te leer. Nou sukkel jy op jou eie aan. Dis hoe 'n mens kan voel. As jy godsdienstig verkeerd opgevoed is, dan het jy geleer dat nederige mense hulle self moet haat en verag. Dis onwaar. 'N nederige mens weet hy het sonde. Hy weet dat hy uit homself niks goed kan doen nie, maar hy weet, as hy aan die Here behoort, dat alle goeie dinge ook wat hy doen, hy kan doen. Hy doen omdat die Here hom daartoe in staat stel. Dus is die nederige mens se aandag nie by homself nie, maar by die Here. 'N nederige mens sê, alles wat ek verkeerd doen, is my eie skuld, daarom moet ek die Here loof vir alles wat ek reg doen, want dit is hy wat die goeie in my laat groei, maar dat dit ook hy is wat vir my vergewe, omdat God boer met genade. Moenie toelaat dat mense jou so beïnvloed, dat jy permanent skuldig voel omdat jy lewe nie. Ons is net mense, ons is nog nie engele nie, ons is op pad hemel toe, maar algaande leer ons meer. Algaande leer ons meer van die liefde van God vir die mens in die Here Jesus Christus, dat hy aan die kruis gesterf het, opgestaan het uit die dood en dat hy lewe en op hierdie oomblik intree by die Vader vir ons as ons advokaat en dat hy die Heilige Gees uitgestort het, die tyd waarin ons nou juist is, in Pinkster, dat die Heilige Gees uitgestort is om vir ons te kom troos en elke dag op nuut nuwe moed te gee en het ons dit nog nooit so nodig gehad soos in die tyd waarin ons nou lewe nie. Selfbeeld word ook gevorm deur terugvoering van ander mense af. Drie belangrike groepe wat jou terugvoering gee is jou ouers, jou onderwysers, jou maats. Wat wil jy sê, onderwysers het 'n geweldige belangrike rol in hierdie samelewing. Ouers het so besig geraak dat hulle nie meer tyd het om hulle kinders op te voed nie, om hulle te leer van die Here nie, om met hulle te praat nie. Al hierdie take van die ouers het oorgeskuif na die skole toe. Onderwysers is onder geweldige stres en werksdruk om hierdie dinge te kan hanteer. Hulle moet nie net hulle opvoeders wees nie, hulle moet nou ook begin om hulle ouers te wees vir die kinders. So wees genadig met jou onderwyser en wees minder 'n primadant bekkie wat altyd als kritiseer. Jy kry mos altyd so een of twee ouers wat jou gedurig bel oor een of ander iets wat fout is. Party van hulle lyk vir my, dit is soos 'n kar se band. Die hele wiel het losraak en hardloop die pad af elke dag en bel elke dag die onderwyser of die skool of met een of ander klagte oor hulle ou bloetjies, want hulle weet so alles. Vat hulle vas. Moenie toelaat dat mense en ouers jou in 'n blik druk en jy weet jy's reg nie. Ons onderwysers doen 'n geweldige, ek sê vir jy, 'n geweldige groot taak. Wees eerder die Here dankbaar, dat jy sulke onderwysers het, wat omgee vir jou kinders. Moet vir jy sê, ek sal nou nie meer kan klas gee by die universiteit, of in 'n skool nie. Ek is al 2 keer 'n professoraat aangebied, ek sien net nie kans daarvoor nie, want ek het 'n ander werksethiek,
Want die lewe verander, miskien het die wêreld so verander, dat ek uit die oude doos uit is, maar nou ja, dan is dit nou maar so. Het jou ouers jou aanvaar? Was hulle liefdevol teenoor jou? Was hulle geduldig met jou? Het hulle jou liefdevol reg gehelp en tereggewys? En hoe het jou onderwysers teenoor jou opgetree en jou vriende? Dis al die vrae wat 'n mens vra as jy ly aan 'n lae selfbeeld. Skuldgevoelens beïnvloed ook jou selfbeeld. Skuldgevoelens kan jou selfbeeld 'n verskriklike knou gee. Skuldgevoelens kan jou selfbeeld 'n verskriklike knou gee. Jy jouself nie vergewe nie? Jy aan gewoonte sondes ly? Jy voel skuldig oor alles wat jy doen en wat jy sê, daar waar niemand jou kan sien nie. Kom daaroor. Hou op om oor alles skuldig te voel. Want skuldgevoelens steel 'n mens se stuurkrag vir die toekoms. Dit steel jou energie. Dit steel jou vreugde. Maak vrede met dit waaroor jy skuldig voel. En hou op om dinge te doen wat jou laat skuldig voel. Punt. As jy allerhande ander ou boekies en goedjies wat jy moet lees en 10 push-ups moet doen en 10 Bybelversies moet opsê en dan as jy oor jou skuldgevoel nie nonsens. Stop. As jy dinge doen wat verkeerd is, hou op om dit te doen anders gaan jy altyd skuldig voel. Moenie sielkundige gaan sien oor daai nonsens nie. Dit kos deesdae R1500 'n uur. Moenie jou geld mors nie, vat verantwoordelikheid van jou lewe en hou op om dinge te doen wat jou laat skuldig voel. Wees eerlik en opreg met jouself. Ek kan dit nie verstaan dat mense vir my sê, "O Daniel, ek voel so skuldig want ek doen dit en dit en dit en dit nie." Dan sê ek vir hulle, Stop dit. Dis al wat ek vir hulle sê. Ek praat nie 'n woord verder oor ek mors nie my tyd met sulke nonsens en hulle weet presies wat hulle verkeerd doen. Wat kom hulle by my soek? Hulle betaal my R1500 'n uur, moet ek na hulle gesaanik sit en luister. Hulle soek aandag. Nee, vat verantwoordelikheid. Vat verantwoordelik as jy weet wat jy verkeerd doen. Jy sê dit dan verbaal vir my elke woord stipuleer jy dit by puntsgewys uit. Begin bo puntsgewys en werk dit van 1 by punt 10 en kry klaar daarmee. En as jy dit nie dan kan doen nie, dan kom jy na my toe. En dan sal ek vir jou raad gee hoe dat jy, as jy my raad vra, moet jy ook na my luister en gaan doen wat ek vir jou sê. Baie belangrik. Vreemde situasies kan ook jou selfbeeld nou. Dit kan gebeur soms vir 'n korter tyd, soms vir 'n langer tyd. Voorbeelde van sulke vreemde situasies: 'n nuwe skool, 'n nuwe werk, egskeidings, een of meer van hierdie dinge. Dinge teëspoed wat met 'n mens gebeur, herhaalde terugslag. Jou huis brand af, jou vrou stamp die motor, iemand steel jou rot en kaal. Jy kry ernstig seer. Baie dinge gebeur mos in 3 of in 6 goeters. Nou voel dit vir jou, maar is ek wat so pateties is. Kyk nou daar daaronder, ek het mos nog vir jou gesê. Ek is nie so oulik as wat jy dink ek is nie. Kyk al die negatiewe dinge wat met my gebeur. Weet jy, ek wil ook vir u sê, dit is interessant dat negatiewe mense altyd negatiewe dae hulle toe aantrek. Dis soos 'n magneet. 'N verskriklike sterk magneet. Mense wat nie lekker is nie, hou nie van mense wat lekker is nie. Maar mense wat nie lekker is nie, wat negatief is en 'n lae selfbeeld het, weet jy wat? Alles gebeur met hulle. Want hulle maak hulle oop daarvoor. Hulle verwagting word hulle werklikheid. Vir die positiewe ou wat 'n positiewe selfbeeld het, sy verwagting word sy werklikheid. Hy doen alles met passie en entoesiasme en hy leef suksesvol en hy kom by sy target uit. Hy het 'n mikpunt waarna hy mik en hy tref die mikpunt. Mense wat 'n lae selfbeeld het, weet nie waar hulle op pad is nie. Ek weet nie of ek ooit daar gaan uitkom nie. Ek wil so graag. Miskien kan ek dalk nog eendag. Dit voel vir my ek kry 'n aanval. Maar nou ja, dis hoe hulle dink. En hierdie mense loop hulle ook vas teen baie dinge, want hulle leer nie om hulle brein te gebruik nie, hulle leer nie om probleem oplos. Hulle sien alles as 'n probleem. 'N positiewe selfbeeld mens sien 'n probleem as 'n uitdaging. Groot verskil. 'N negatiewe lae selfbeeld mens sien die hele lewe as 'n krisis en 'n probleem. Daar's geen sukses vir hulle wat voor hulle lê nie. Daar's geen uitdaging nie. Daar is geen doelgerigtheid nie. Geen motivering om doelgerig dinge af te handel nie. Terwyl 'n positiewe mens sien elke geleentheid aan en hy gryp om carpe diem. Seize the moment. Make hay while the sun is shining. Hulle gryp die lewe.
Hulle sien oplossings vir probleme. Hulle werk in spanne saam. Hou wat hulle haar selfbeeld is een kant, alleen. Hy raak naderhand emosioneel so diep in 'n donker gat, dat het verval in een of ander depressie. En dan vat het maande selfs jare om daar uit te kom, om sy kop te swaai. Want niemand kan iemand sy kop swaai, as hy nie die keuse maak, om toe te laat dat iemand hom motiveer om sy kop te draai nie. Alles begin in jou denke. Dit wat jy denk, daaroor praat jy, dit waaroor jy praat, dit begin jy te doen, en as jy dit lang genoeg doen, dan raak dit deel van jou karakter. As jy altyd negatief denk uit 'n negatiewe brein, kan daar niks positiefs kom nie. Uit 'n bitter fontein kan daar nie soet water kom nie, het ek al vir jy gesê. Maar uit 'n positiewe gemotiveerde denkpatroon, kom daar energie en beweging en doelgerigtheid en uiteindelik sukses. En sukses lê nie in geld en aardse goed nie. Ja, dit bepaal dat jy dalk suksesvol is, maar as jy nou vanmôre dink jy is onsuksesvol omdat jy in 'n gewone huis bly, dank die Here jy het 'n huis in die eerste plek. As jy dink jy is suksesvol omdat jy die duurste kar in die mark ry wat jy dood aan jou afbetaal, hoekom? Vir die image wat jy het vir ander mense. Wat dink ander mense van my? Pas op. Jy moet oor jouself goed dink. Sukses is lê daarin, in dit wat jy afhandel. Hoor mooi vir my. Jy kan suksesvol voel as jy die knoop aan 'n hemd vaswerk van jou skoolkind, eintlik moet jy dit sommer self vaswerk. Maar wanneer jy 'n knoop vaswerk aan 'n hemd en dit is afgehandel, dit is suksesvol. Dit laat 'n mens goed voel. So dit is baie belangrik dat 'n mens hierdie dinge so moet sien. En positief moet wees. Selfbeeld staan ook nooit stil nie. Selfbeeld se toestand wissel gedurig. Dit word ook al meer negatief of al meer positief. 'N negatiewe selfbeeld is kwesbaar, selfs klein terugslae verswak dit. Dis ook gevang in 'n bose kringloop. Dit verwag verwerping. Dan kry dit verwerping of dit verbeel hom, hy kry dit. Dan verswak dit nog meer. 'N positiewe selfbeeld aan die ander kant, en daarmee wil ek vanmôre afsluit, werk net mooi andersom. Dis aanpasbaar. Dit hou van uitdagings. Terugslae beïnvloed dit net tydelik, en na dit herstel het, is dit nog sterker as voorheen. Want 'n positiewe selfbeeld, soos wat jy gesê, sien nooit 'n probleem in alles nie. Hy sien 'n probleem. Hoe dat ek dit kan oplos. En dit is wat ons allemaal by moet uitkom. Ons moet glo, ons is na die beeld en gelykenis van God geskape. Psalm 8 sê, ons is 'n winner, weinig minder as 'n goddelike wese. Ons is 'n weinig minder as 'n goddelike wese. Onthou, ons is na die beeld en gelykenis van God geskape. Ons het God se DNA in ons. As ons dit nie glo nie, hoekom is ons Christene? As ons nie glo in God se liefde vir die mens nie, al gaan ons deur baie swaar kry, moet ons nog steeds glo, daar is 'n plan met ons lewe. Ons verstaan dit nie. 90% van die tyd verstaan ons dit glad nie. Dat ons so deur swaar kry en ellende moet gaan nie. Ons verstaan dit net nie. Maar dis juist wat geloof is. Romeine 8 sê, in die hele boek Romeine, oral skryf Paulus, geloof is juist ons wat glo in dit wat ons nie kan sien nie. Want hoekom glo jy nog, as jy reeds gesien het? En daarom sê ek vir die vanmôre, God is liefde, en hy het dit in ons bewys, deur die Here Jesus Christus, deur sy opstanding uit die dood, deur dat hy die hemel opgevaar het, en dat hy vir ons gesê het, hy gaan weer terugkom, toe hy gesê het, hy gaan die Heilige Gees uitstort. Soos ek hier weggaan, het hy vir sy disippels gesê, so gaan ek terugkom, gaan en kom in beweging, gaan verkondig die evangelie, ek sal vir julle 'n trooster stuur, en die Heilige Gees is uitgestort. En daarom as ons dit glo, dan kan ons met passie en enthousiasme lewe. Kan ons met God praat, maar niemand anders eet weet dat ons met hom praat nie. Want dis waar ons bron van krag en energie vandaan kom. Glo my vry. Glo my vry vanmôre. Mag jy oor jouself baie beter voel. En mag jy gou weer jou lewenskoers kry. Maak 'n keuse, kies en begin dit te doen. All glory comes from daring to begin. Tot ons weer sien.